Goeiemôre vriende. Ek lag sommer want die ouens het dan baie snaakse goed nou in hierdie tyd oor die COVID-19. Ek kyk sommer so 'n dingetjie wat iemand vir my stuur en die ou sê, "Sjoe, ons tuiskool projek hierdie afgelope week het uitstekend gevorder." En dan wys hy so 'n ding waar hy mampoer stook. Hy sê ons volgende les gaan oor bemarking en verkope. Gelukkig het ons as gelowiges nie nodig om na drank te gryp wanneer dinge vir ons te veel word nie. Ons het 'n God wat ons kan help. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir elke persoon wat vanmôre met ons deel in hierdie oordeenking. En ons behoefte, ons begeerte is dat U self ook met elkeen van ons sal ontmoet. Dat het vir ons nie net iets sal wees wat ons met ons verstand bedink nie, maar dat het 'n werklikheid sal wees, omdat ons dit van U as 'n les ontvang, as waarheid, as lering, en dat U vir ons so die pad wys, en dat wanneer ons dit doen, dat ons dan U self beleef. Maak dit vir ons werklik vanmôre asseblief, Here, en seën ons nou in Jesus naam. Amen. Ons het die afgelope 2 dae gepraat oor die tema Panic Stations of Prayer Stations. En dit beteken dat wanneer daar moeilikhede en probleme kom, is ons baie keer geneig om paniek te slaan. Maar God sê nee, ons het nodig om dan te bid. En wanneer ons bid, dan bring dit vrede. En ek wil vanmôre so 'n bietjie praat oor hierdie ding, want vriende, as ons eerlik is, dan dink ek nie ons laat altyd gebed in ons eie lewe en ook in ons kerklike lewe, en ek praat nie net van ons gemeente nie, ook in die weierkring, laat ons nie gebed altyd tot sy reg kom nie. As ons eerlik is, wanneer ons 'n gebedsbediening bemark, of wanneer ons 'n gebedsbediening op die been wil bring, dan sukkel ons om mense te kry. Dan is daar gewoonlik net 'n haantjie vol ouens wat kom aanmeld. En miskien is een van die redes daarvoor dat ons nie altyd mooi weet hoe om te bid nie. Dat ons nie altyd vrymoedigheid het om voor ander te bid nie. Maar gebed is een van die kragtigste dinge wat die Here vir ons gegee het. En ek wil vanmôre net so 'n oombliekie daarby stil staan. Ek wil eers lees hier uit Efesiërs hoofstuk 6. En in hierdie gedeelte gaan dit oor die wapenrusting van die gelowige, en in hier praat Paulus met ons oor die stryd waarin ons as gelowiges elke dag gewikkeld is. En dan sê hy: "Trek die volle wapenrusting wat God julle gee aan, sodat julle op jou pos kan bly ondanks die listige aanslae van die duiwel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte van hierdie sondige wêreld, teen die bose geeste in die lig." En dan sê hy, ons moet die volle wapenrusting aantrek. Ons moet alles wat God vir ons gee om in hierdie stryd weerbaar te wees, moet ons gebruik. En wanneer hy dan hierdie hele stukkie saamvat, dan kom hy by vers 18 en hy sê, doen dit alles bidend. En smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Vriende, in hierdie gedeelte is dit asof Paulus ons voorberei en sê, wanneer moeilike tye kom, wanneer die aanslae van die bose kom, dan het ons nodig om die wapenrusting aan te trek, en ons het nodig om dit alles onder 'n kleed van gebed toe te maak. En ek wonder, hoe gaan dit met jou gebedslewe? Bid jy gedurig? Bid jy ook voortdurend vir die ander gelowiges? Gebed is nie iets waar ons probeer om God voor te berei om te doen wat ons wil hê nie. Nee, gebed is waar ons onsself voorberei om te doen wat God wil hê. En gebed is 'n kragtige ding. In gebed kom die Here en hy gee vir ons toegang tot homself om
met hom te praat oor die dinge wat in ons leven aan die gang is. Om met hom te praat oor die krisisse wat nou in ons leven opduik. Zodat hij ons kan helpen. En baie mense in hierdie wereld dink en sê selfs dat God ver is. Dat God deur iewers in die hemel is. En om nie regtig steur aan al die goedjies van ons leven nie. Maar daar is niks wat verder van die waarheid af as dit nie. Want God is so naby aan jou, soos jou volgende gebed. En wanneer ons bid, dan ontsluit dit die mag van die hemel in ons situasie. Wanneer ons bid, dan sluit dit die projekte en die dinge waarmee die bose besig is, vas. Dit ontneem dit sy krag. Wanneer ons bid, dan bring dit ons harte in connectie met ons Vader. En ons ontvang van hom krag en wysheid oor hoe om daai situasie te hanteer. Wanneer ons bid, dan is dit asof ons in daai situasie skielik nie meer die slagoffer is nie, want deur gebed gee God vir ons die initiatief. Dit beteken, al kom die duivel met watse aanslaa, al het hy watse planne en strategie teen ons. Wanneer ons bid, dan kom ons in een posiesie waar ons nou die initiatief het in die krag van God. Ons is nie meer een slagoffer nie. Ons is nou ouens wat die initiatief kan neem. Want wanneer ek bid, bring dit God in die situasie. Bring dit God op die toneel. En dan is ek en jy, liewe boetie en sissie, meer as oorwinnaars. Jesus nooi ons om so te bid. Ek lees dit gauw hier in Matteus hoofstuk 7. Daar vers 7 staan daar, Jesus wat praat, hy sê, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat vra ontvang en elkeen wat soek kry en vir elkeen wat klop sal oopgemaak word. En dit praat Jesus oor gebed en oor die gesindheid van ons hart, wanneer ons bid. Ons het nodig om so tot God te nader in gebed met 'n vaste vertroue. Liewe moet en sissie, 'n biddelose Christen is 'n kragtelose Christen. Want hy het nie daai koneksie met God nie. Hy is nie daar in 'n posisie waar hy God se leiding, Godse inspraak, Godse wysheid ontvang en dit doen nie. Hy het nie in 'n posisie waar hy die laste van sy hart, die kommer van sy gees by God kan aflaai nie. Maar Jesus roep ons op en sê wanneer daar 'n probleem opduik, bid. As jou huwelik in 'n krisis is, bid. As jou kinders van die pad af is, bid. As jou besigheid besig is om te sneuwel, bid. As jou land in 'n krisis is, bid. As dinge rondom jou skeefloop by die werk, bid. As jy dink aan jou huisgesin, aan jou naby mense, bid gedurig. As ek daaroor praat, dan dink ek aan 'n wonderlike ou tannie wat al so 'n klompie jare terug oorlede is, tannie Joey van Rensburg. Sy het 'n groot impak in my lewe gehad. Sy was toe ek so 'n jong dominietjie was, was sy 'n tannie daar in die aftreeoord. Maar sy het 'n fenomenale bediening gehad van gebed. Behalwe dat sy al die dominies georganiseer het vir al die gebedsgeleenthede en dinge, het tannie Joey so 'n gebedslys gehad. En daar was twee vrouwens wie se voltydse werk dit was om tannie Joey te voorsien van skryfblokke. Want vir elke persoon vir wie sy gebid het, het sy 'n briefie geskryf. En dan sy en daai persoon in die briefie gevra, hoe gaan dit en met my gaan dit goed. En dan wanneer sy afsluit, dan het die res van daai briefie gegaan oor Jesus. En op die koevertjie wat toegeplak was,
op die achterkant het daar gestaan, die beste vriend wat een mens ooit kan hê, Jesus Christus. En Tannie Joey het so 'n gebedsbediening gehad, in die aftree oor, later was sy in die verswakte afdeling, het sy in die aande rondgegaan en vir die bedleende mense gaan bid. Vir die ouens wat die mekaar is, vir die ouens wat so swak is, dat hulle nie eers hulle oë kan oopmaak nie, het sy vir hulle gaan bid. En nou roep die Here ons hier deur Paulus op en sê, dat ons voortdurend moet bid vir die ander gelowiges. En ek wil sommer vandag vra, hoe gereeld bid jy vir die ander gelowiges? Hoe gereeld bid jy vir jou eie huisgesin? Vir jou eie mense? Die Here roep ons op en sê, bid gedurig. En liewe boetie en sussie, ek dink nie ons het 'n idee van wat gebeur wanneer ons bid nie. Van hoe die Here ons gebed hoor. En agter die skerms in die geestelike riem dinge aan die gang sit om vir ons uitkoms te bring. Daarom wanneer ons in 'n noodsituasie is, wanneer ons in 'n krisissituasie is en ons bid, dan is dit asof ons inisiatief kry. Asof God ons losmaak van slagoffer wees en vir ons help om iemand te wees wat saam met hom beheer neem oor hierdie situasie. Op 'n plek kom waar ons die oplossing word en nie meer deel van die probleem nie. Ja, die Here roep ons op en sê, wanneer die krisisse kom, moenie paniek slaan nie. Bid. Bid gedurig. Bid sonder ophou. En al sien ons nie altyd dadelik die uitkoms van ons gebede nie. Die Bybel sê ons gebede word opgevang in 'n bak en dit word voor God in die hemel gebring. En op die regte tyd sal God daai bak omkeer en die antwoord op al daai gebede oor ons uitgiet. En daarom wil ek jou vandag sommer net bemoedig en aanspoor en sê, liewe boetie en sissie, kom ons bid. Kom ons maak baie meer van gebed. As jy in die nag wakker lê en jy weet nie wat om te doen nie, jy kan nie slaap nie, bid. As jy in die dag in jou huis vasgevang is en jy weet nie wat om te doen nie, jy het al alles gedoen wat jy eintlik kan doen, bid. En moenie die krag van jou gebede ooit onderskat nie. Bid met 'n verwagting dat God jou hoor en sal antwoord. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons hierdie wonderbare voorreg gee om te mag bid. En deur gebed kom ons eintlik voor U genade troon. Kom staan ons by U self. En wanneer ons bid, Here, dan kan ons al die kommer van ons hart, al die vrees wat daar in ons is, al die probleme van die situasie wat ons beleef, kan ons voor U bring. Met vertroue, omdat ons weet, ons hemelse Vader het ons lief en sy barmhartigheid eindig nooit nie. En Vader, dankie dat ons dan kan vrede vind by U. Maak nie saak hoe moeilik die situasie is nie. Dat daar in ons hart vrede en rus en blydskap kan kom. Omdat ons weet, ons hemelse Vader is in beheer. Hy is groter as hierdie situasie waarin ek my nou bevind. En hy sal my help, want hy is my pa. Dankie dat ons dit kan weet en met vaste oortuiging glo. Want ons weet wie die God is wat ons aanbid. En ons eer U, Here, as 'n God wat uit die hemel uit na ons toe afbuig, om na ons te luister, ons bekommernis te hoor en ons op die regte tyd te help. Vergewe ons, Here, waar ons partykeer te min bid of selfs biddeloos is.
en help ons om hierdie wonderlijke voorreg, hierdie machtige wapen wat U vir ons gee, meer en meer en meer te gebruik, tot eer van U naam en tot seën vir onszelf en allemaal met wie ons te doen kry. Ons dank U daarvoor in Jesus' naam. Amen. Wel baie geluk sê vir Dirk Kleinschmidt wat vandag verjaar. Dirk, ek hoop jy verjaar baie lekker en dat jy 'n wonderlike bederfdag gaan hê saam met jou mense. Seën vir julle almal en geniet die dag. Totsiens.